Wynand Grobler van Rickety Bridge hier naby Franschhoek. Sy Shiraz is een van my groot gunstelinge. En gewoonlik ry ek met 'n hele kattebak vol Shiraz hier weg. Maar vandag het ek hom Semillon proe. Wynand, jy's van Bloemfontein en nou maak jy wyn in die Kaap. Ja, oom Gerrit. Destyds het 'n familievriend van ons my genader en gesê vir die wynbedryf om suksesvol te wees, moet daar ten minste een Vrystaat betrokke wees. Maar nou wil ek eers hoor, hoe voel dit vir 'n Vrystaatse bootjie om wyn hier in die Kaap te maak? Dit is baie baie lekker. Ek geniet die mense en soos oom weet, ek my vrou hier ontmoet. Ek dink ek sal baie moeilik hier die Blouberge verruil vir die Vrystaatse vlaktes. Maar gelukkig is die Vrystaaters wat ek baie mis, baie meer is bereid om hier onder te kom kuier elke nou en dan. En jy bring as wynmaker baie tyd in die wingerd deur. Ons glo by Rickety Bridge spesifiek dat wyn in die wingerd gemaak word. Wat ons hier in die kelder doen is maar net, ons maak net seker dat niks verkeerd gaan nie. Dit is baie belangrik om jou kwaliteit in die wingerd self te bepaal. Dis kom meeste van die werk word eintlik daar gedoen. In Frankryk dink ek is Semillon so die derde gewildste wit kultivar. Hoe wyd word dit in Suid-Afrika aangeplant? Oom Gerrit, tradisioneel in Suid-Afrika was dit een van die mees aangeplantste witdruifkultivars. En veral voor 1994 was dit veral wyd aangeplant. Sedertdien is dit beslaan dit slegs 1200 hektaar van die totale wingerdoppervlakte wat aangeplant is in Suid-Afrika. En dit tel vir ongeveer slegs 1%. Semillon, dit het mos hierdie heerlike butterscotch, vanilla en lemongrass geure. Oorspronklik is Semillon uit Bordeaux, die Bordeaux-streek in Frankryk. Waar mens al hierdie geure optel is natuurlik met so 'n bietjie verouderingskarakter wat jy natuurlik in vatgegiste witwyne soos Semillon kry. Hierdie is nou 'n enkel versnit, maar gewoonlik word hy saam met Chardonnay en Sauvignon Blanc versny. In Suid-Afrika en in Bordeaux in Frankryk word dit meestal in versnitwyne gebruik waar byvoorbeeld waar dit Sauvignon Blanc lekker uitval of 'n mooi sagte mondgevoel gee. Dit gee die wyn net lekker volheid en bietjie gewig amper. Hierso by Rickety Bridge maak ons natuurlik 'n skoon weergawe daarvan wat onversny is. Wynand, jy's nog jonk, maar hoe sien jy die toekoms van die Suid-Afrikaanse wynbedryf? Ons is baie positief en ek spesifiek is baie positief oor die bedryf. Dit is lekker om te sien hoe die internasionale media ons ervaar en in 'n positiewe lig sien. Ek dink die jong en die ou wynmakers is besig om Suid-Afrika in 'n baie goeie rigting te stuur met opwindende tegnieke en as ook baanbreker wyne. So ek's baie opgewonde oor die toekoms en ek dink ons is op die regte pad. Vir 'n wynmaker wat my oom noem, maak hierdie Vrystater uitstekende wyne. Wynand Grobler, Rickety Bridge.